en baie welkom in 2024 hier saam met my Jaclyn Venter in die Groot Kombuis. Ek hoop dat jou Kersfees geseend was en ek spreek uit oor jou lewe dat die Here saam met jou en jou gesin sal wees. Mag hy julle vrede gee en mag dit 'n jaar wees waar saam met elke challenge hy vir jou die uitkoms sal gee. Ek hoop regtig dat hierdie jaar net goedheid en guns vir jou en jou gesin sal inhou. Nou toe, kom ons trek weg. Soos altyd weet julle as ek opgewonde oor enigiets oor kos, die feestyd is agter ons, maar nou so voor die skool gaan begin, is daar darm nou nog 'n paar kuiers oor van mense wat dalk nou weer ver huis toe gaan of weggaan. En daarvoor het ek juist vir ons 'n baie oulike handhappie idee wat jy saam met hulle kan deel. So hier op my pragtige broodplankie het ons die heerlikste focaccia en steakstrip Broodjies met gekarameliseerde eie. Kyk net hoe lekker. So soldate is hulle ry gepak en hulle is daarom nou lekker om te eet. Kom ek wys jou hoe maklik is dit om dit te maak. Soos jy sien het ek die heerlikste beef strips bo opgesit en om dit reg te kry doen ons alweer wat ek noem 'n een pan wonder. Jamie Oliver bring baie boeke en TV-episodes juis hieroor uit en ek dink regtig dis die toekoms. Terwyl die oond werk, kan jy iets anders doen en so kan alles om dieselfde tyd uitkom en jy kan 'n heerlike happie maak. So wat jy nodig het is 'n klein pannetjie met eie. Maak nie saak hoe baie nie, jy weet hoe baie van hierdie happie sal jy wil maak. En dan neem jy beef strips. Jy sit hulle by en jy meng dit saam met olyfolie, sout en peper en dan enige speserye waarvan jy hou. Ek het nou reeds al in my pan in die olie van die steak and chop spice ingesit, maar jy kan eniges wat jy van hou insit. Dan meng jy dit nou baie goed en hierdie olie is sommer lekker vir jou cuticles, want ek jou naels ook sommer mooi terwyl jy lekker kos maak. So meng jy dit baie goed en dan op 180 grade binne in die oond en jy los dit binne in totdat jy seker is die beesvleis is baie goed gaar. Ek het nou vergeet om vir jou te sê, voor ek dit in die oond gesit het, het ek eers heerlike barbecue saus oorgesit. By hierdie tyd weet jy, ek is mal oor smokie barbecue saus en veral nou na die feestyd moet ek definitief weer 'n goeie dosis inkry. Kyk hier, so gemeng met die barbecue saus. Jy kan enige saus gebruik wat jy van nou sweet chili saus of jy kan net gewone beefstok insit. Maar hierdie barbecue saus maak net dat hierdie focaccia happie baie lekker is. So as dit dan nou goed gemeng is, sit jy dit binne in die oond 180 grade totdat jou beesvleis gaar is. Wat sal gebeur is omdat jy eie ingesit het, karameliseer dit baie lekker en dan het jy hierdie pragtige beesvleis met eie om die volgende stap te doen. So wat jy kan sien is ek het hierdie focaccia gekoop by die supermark. Ek het hom geneem en dan het ek dit eenvoudig in snye gesny. Soos ek voor die tyd gesê het, het ek reeds al barbecue saus booor gesmeer. Ek wou die geurprofiel van die beef strips juis uitbring. So ek het dit booor gesit en dan het ek my focaccia, soos jy sien, in sulke stukkies ingesny. Dit is die grootte van die broodjie of die happie wat jy gaan eet. So ek sê weer, jy kry 'n groot stuk focaccia of jy kan dit self maak. Ek het dit sommer gekoop. Barbecue saus booor gesmeer en dan het ek dit in die happie grootte gesny wat ek dan nou juis vandag vir jou wou wys. Nou, kom ons sê dit aan mekaar. Ek dink jou mond water. Wat jy dan doen is, sommer met jou hande, neem jy dan van hierdie beef strips, sit hulle heerlik booor en dan laaste vat jy eie. Ek het dit voor die tyd gebraai en dan sit jy dit net so bo-op. Kyk hoe pragtig lyk dit. Maklik, eenvoudig. Focaccia, barbecue saus, jou heerlike beef strippies en hier vroeg in die nuwe jaar kry jy sommer 'n lekker idee saam met hierdie eie om 'n baie oulike happie te maak vir vriende, familie of enigiemand wat kom kuier. Om dit perfek af te rond, het ek sommer 'n takkie roosmaryn gevat en dit so bo-op ingedruk. En sien daar,
Hier is 'n pragtige bord met focaccia beefstrips eierhappies wat ons hier in die nuwe jaar in 'n japtrap gemaak het. As jy van hierdie idees gehou het, besoek gerus die YouTube blad van die Groot Ontbyt en sien alles wat ek al hier by Kombuisidees gemaak het. Tot weersiens.